Hallo. Nee, nie nog 'n makeover program nie. Hoor ek jou sug. Maar ons een is anders. Ons gaan nie net huise en tuine 'n makeover gee nie. Ons doen dit op 'n sprankelende manier. Ons sit die spank terug in sprankel en gaan jou voor jou televisie vasgespijker hou. Welkom by ons eerste episode van Tuinhuis. Ons wil net dankie sê aan Valium wat hierdie reeks vir ons geborg het. Nou ja, ons eerste kliënt is Henna. Sy het gevra ons moet haar huis kom omtower en ons is gereed. Kom ons gaan. Hallo, ek wag al die hele oggend vir julle. Hallo Henna, hier is ons, hier is ons. Hallo, hallo, drankie, drankie. Nee, dankie. Ek raak lomerig as ek drink. Nou maar goed. Soos julle kan sien, is hierdie dan nou my woning. Dit is baie Eurocentric. En ek wil graag gaan vir Afrocentric. Afro, diep, donker, etnies en van dit. Ja, weet, want ek het so baie diplomate van Afrika wat vir my kom kuier. Ek wil graag hê hulle moet tuis voel, ja, weet. Ons sal dit vir jou doen, Henna. Nou, ja, hier agter jou is my kaggel. Werk glad nie. Ag, fantasties. Ons gaan hom vir jou omtower. En hier is my geliefkoosde skildery. Ons sal dit vervang. Dankie. Goed, kom ons kyk na die res. Hierdie is nou ons kombuis. Maar ek is nie vreeslik daaroor te worry nie, want ons het verlede week R75 000 daaraan gespandeer. Wat my meer pla is die konservatorium met die baby grand. Henna, jou kombuis is verskriklik lelik. Open plan werk glad nie meer nie. Dit is besonder kak. Ons sal hier moet aanbou en uitbou en breek en bou. Inbou, aanbou, bou. Verskriklik dankie, hoor. Nou ja, Henna, na 3 dae se getimmer en gebuig en gesaag en gesuig, is jy uiteindelik gereed om ons skepping te sien? Is jy opgewonde? Ek slaap nou al hierdie laaste 3 dae glad nie. Ek is verskriklik opgewonde. Ons ook. Hierso is sy, Henna, met liefde van tuin en huis, jou Afrika paleis. Tadaam! Param, param. Kyk, ons het daai ou Victoriaanse kak uitgevat. Ons het hierdie Ndebele paintings gemaak. Kyk, jou Toulouse het ons 'n meer Afrika interpretasie gee, die Rembrandt. Hierdie is jou ou baby grand. En dan die kaggel / koffietafel. / recycle bin. Hoe's daai een, hè? Ja, clever, hè? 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 As mense wil relax, het ons nou vir die luxurious mense, die gespoilde mense, is hier 'n tuinstoel met vir. Jy het ten minste 'n leuning en armrest. Baie Tanzanië. Baie Marokko. Less is Marokko. En dan gepraat van less. Wat's dit? Kratte. Baie Zimbabwe. Maar net daarvan hou ek nogal baie. Maar nou, Henna, jy gaan nou jou oë nie glo nie. Ek kan sien al klaar dit trane bietjie. Die beste kom nog, Henna. Eetkamer. Nou hier, Henna, kan jy beeste, skape slag. Ons noem hierdie shack chic. Shack chic. En dan hier is jou eetgerei net hier. So dis weer jou tipe van Afrika teppanyaki gevoel. So, terwyl jy kook, kan jy ook entertain. Hier is jou entertainment area. Jy sal sien die plafonne het ons heeltemal skoon gemaak. Ook weer eens shack chic. Jou kombuis sal jy sien nog steeds luxurious, baie baie winde en dan die klein toiletjie by wat nogal 'n touch was van die eurosentriese kook en geniet wat ons dan verander na kak en geniet. Going back to your roots, grassroots. Jy het my huis opgefok. Dit was dan die eerste En die laaste. episode van Tuinhuis.